Saterdag 5 Mei 2018 was het rugby actie hier in die Hage Gynkop Stadion in Windhoek. Die Windhoek draft Welwichas wat gasheer gespeel het vir die Xerox Goue Leeus daar uit Pretoria. Dit natuurlijk actie uit die Super Sport Rugby uitdagereeks. Dit was die Leeus wat eerste bloed geruik het. Die bal links afgestuur daar in die lijn en toe die linkerveel Ronaldo Brown wat een mooi gaping slaan en die bal achter die wit lijn neerzet. Loskakel Sean Reynolds slaag met die eerste vertoelskop. Dit het die Namibiërs nie lang geneem om ook hulle stempel in die wedstrijd af te druk nie. Goeie harde, agressieve verdediging. Die Welwichas skop die bal deur. Daryl Della Harp, die center daar aan die voorpunt, volgehoue druk. En Della Harp weer achter die bal. Ek tik hom so een keer voor en toe. Bal spring in sy hande en die Leeus is nie betyds genoeg om te keer nie. Die Namibiese loskakel PV Steenkamp, hy lê aan met die eerste verdoelskop vir die Welwichas. En hy maak ook geen fout nie. Dis vir die Namibiese skoppers in die reeks wat uitstekend vaar. Kort daarna was het weer die Namibiërs op die aanval, bal wyd geskuier daar na die veel Johan Tromp en die skare wat saamjuig. Die Leeus het kort daarna eers teruggeslaan deur middel van die center Wayne van het bank, nog het verdoelskop deur Sean Reynolds en toe die drijfmaal beweging wat deur die Leeus begin is. Die Namibiërs sukkel daar om wal te gooi en dit was Bradley Thain, die skramskakel van die Leeus wat daar wegbreek en die verdedigers wat hom nie kon plat trek nie. Namibiërs weer na by die doellijn van die Goue Leeus, bal rechts af in die lijn af en PW Steenkamp loskakel wat wys, hy is nie net een man wat pale toe kan aanlê nie. Hier slaag hy met sy derde verdoelskop. In die doodsnikke van die eerste helfte is die Welwichas gestraf op hulle eie doellijn en die lastige skramskakel Bradley Thain weer vir nog 'n 3 vir die Leeus. Sean Reynolds het weer nog 2 punte bygevoeg om die halftyd telling 26-21 in die guns van die besoekers te maak. In die 43ste minuut, kort na halftyd, Pieter Jansen, wat vir die Leeus gaan druk agter nog 'n rolmaal beweging. Dit het die Namibiërs net enkele minute gevat om ook weer agter die doellyn te gaan kuier, Daryl Della Harp wat weer so maak. In die 50ste minuut maak Namibië 'n fout daar in die lyn staan, die Leeus wat die bal afneem en dis weer hy, nommer 16, Pieter Jansen. In die 65ste minuut was het Sean Reynolds loskakel van die Goue Leeus wat druk en ook self oorskop voor die Namibiërs so 3-4 minute later weer goed op dreef kon kom. Bal wat goed aangegee word tussen voorspelers en agterspelers en uiteindelik Denief Damens nommer 7 met nog 'n besoekie in die hoekie. Vir die Windhoek draft Welwichas was het 'n goeie wedstrijd. Hulle sou waarskynlik baie van die foute wou uitskakel wat hulle inderdaad 'n oorwinning kon besorg het.